Soveel mense vra vir my, Susan, hoe skryf mense 'n boek? Hier is jou kans, 23 Augustus, Pretoria. Al die goed is op die Facebook van myself, van my eie Facebook. Jy kan ook vir Franien by carpediem.co.za nader of Carpe Diem se hooflyn bel. Besoek dit. Moenie net daar sit en sê, o, ek wens ek wil 'n boek skryf, of Susan, sal hierdie idee werk, of kan jy hierdie boek? Kom soontoe. Ons gaan heerlik van hê. Ek doen die eerste 2 sessies. Gelukkig vroegoggend dan is ek nog vars, maar dis 'n hele dag. Vanessa gaan daar wees, sy gaan praat oor die uitleg van 'n tydskrif. Koenie gaan daar wees wat wonderlik tegnologiese idees het en oor blogs. Stefan Joubert is daar en daar's 'n ander man, wat is sy naam? Pierre Wie. Ek kyk die hele tyd na sy foto. So hy blog ook wonderlik. So kom. Dit gaan 'n lekker oggend wees en jy gaan nie daar uitstap en wonder, ek wonder en ek voel so gefrustreerd, hoe skryf 'n mens 'n boek nie? Jy gaan sien hoe skryf 'n mens 'n boek. Jy gaan dit hoor en jy gaan deelneem. Dit is 'n aktiewe werkswinkel. So toe nou, 23 Augustus, 8 uur spring ek weg en ek hoop jy sal 7 uur dan kan ons gou-gou koffie drink.